'n Welgeluksalige man, as jy 'n gelukkige lewe wil hê, 'n voorspoedige lewe wil hê, moet ons nie net Bybel lees nie, ons moet werklik die woord van God bestudeer. Ons moet dit deurdink. Ons moet met God praat daaroor. Praat met jou vriende daaroor. Praat met die mense vir wie jy lief is daarom. Net soos wat ek met pastoor en Mario en met ander mense praat. Ek bel baie keer my ma en my pa en maak hulle kwaad en debatteer hulle. Gesels oor die woord. Dit is wat ek doen. Ek is lief daarvoor om oor die woord te praat. En weet julle wat? Ons moet nie net daaroor praat nie, ons moet dit nie net lees nie, ons moet dit nie net deurdink nie, ons moet dit nie net bestudeer nie. Ons moet dit uitleef, ons moet dit deel van ons lewe maak. As ons net hier lees, gaan dit niks beteken as ons dit nie uitleef nie. Dit moet oorgaan in dade in. Vers 3 sê: En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrug gee op sy tyd, en waarvan die blare nie verwelk nie, en alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Wat leer ons hier? Die persoon wat nie wandel in die raad van die goddelose, en nie staan op die weg van die sondaar, en nie sit in die kring van die spotter nie, en sy behae is in die wet van die Here, en hy oordink sy woord dag en nag. Soos wat gaan hy wees? Hy gaan wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd, waarvan die blare nie verwelk nie. Alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Amen. Is dit nie hoe ons wil wees nie? Is dit nie hoe ons wil lewe nie? Klink dit nie lekker nie? Julle sit hier so, julle sê nie eers amen nie. Klink dit nie wonderlik? Hierdie God gee vir ons wonderlike raad hier in hierdie Psalm, hoe om hierdie tipe lewe te lei. Maar ons luister nie. Ons leer nie, ons wil nie hoor nie, want ons geniet die wêreld se dinge. Maar ons besef nie wat dit is wat die Here vir ons instoor het en hoe lekker dit werklik kan wees om 'n kind van God te wees nie.